terugdenk eers saam. Wonderlijke Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lieflike dag. Dankie dat ons voor U, wat die Almachtige is, mag buig. Terwyl ons weet dat U sê ons is die kinders. Ons is die erfgename. Op grond van die feit dat Jesus Christus vir ons gesterf het en dat Hy vir ons die lewe gegee het. Dankie vir die voorreg om vanoggend so te kan aanbid, dat niemand ons keer nie. Dat ons kan weet, U hoor ons. Dat ons nie in die rij hoef te staan en sê, ach, luister toch net asseblief na my toe nie, of na my nie, maar dat U ons Vader is wat elkeen ken. Dat U in hierdie nacht weer eens ons hare getel het, en dat U ons naam op die handpalms geskryf het. En as ons nou die doop gaan bedien, dan bid ons Here dat het nie net vir hierdie familie nie, maar dat het vir elkeen van ons weer op niets sal verseker van die sorg van die Here. Dat Hy sê, ek is by julle en ek los julle nooit. Ja Here, dat jy juist vir 'n kindjie wat nog nie eens kan verstaan nie, kom sê, ek is jou God en ek sal vir jou sorg. Vader, en dit is genade. Wil jy dan ook ons eredienst seën en alles wat ons vanoggend doen, gee dat die naam van die Here groot gemaak sal word. In Jesus' naam. Amen. Ons het die voorreg dat ons vanoggend weer eens een ouwe paar het, dat hulle baba bring om gedoop te word, en daarom sê ons vir Wimpie en vir Andrie ook baie geluk. Ek wil daarom net eers dat ons die doopformulier lees, en dan gee ons vir hulle geleentheid om ook te antwoord. Die doop in die naam van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees beteken en verkondig dat ons en ons kinders wat as sondaars in die wêreld gekom het, slegs in die koninkryk van God kan kom as ons opnuut gebore word. Dit beteken dat die Here daardeur bevestig dat Hy ons in Sy verbond insluit, ons tot Sy kinders aanneem en ons deel dat Hy aan al die voorregte van die verbond. Dat ons en ons kinders verbind word aan Christus wat ons sonde deur Sy bloed afgewas het. Dat ons ou sondige lewe saam met hom aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is, maar dat ons ook weer deur sy opstanding lewend gemaak word, sodat ons vir die sonde dood is en vir God lewe. Die doop is 'n seël van die inlywing in die kerk van Jesus en dit verplig ons om as lewende lidmate te leef. Dit beteken ook dat ons as gedooptes die Here uit dankbaarheid met ons hele wese moet lief hê, vertrou en dien, en dat die Here ons deur hierdie sakrament verseker dat Hy deur Sy Gees in ons woon en ons lewe dagliks so regeer, dat ons hoe langer hoe meer Sy beeld sal vertoon. Kindertjies van gelowiges moet gedoop word, omdat God die kind van die begin af insluit in Sy verbond met die gelowige ouers. En daarom is hele gesinne in die Nuwe Testament gedoop, waar die ouers tot geloof gekom het. Al verstaan die kindertjies nog nie die doopie, verander dit niks aan die geldigheid daarvan vir hulle nie. Trouwens, dit beklemtoon juist die feit, dat het God is wat uit vrye genade ook in hulle geval die initiatief in hulle verlossing neem. Waartoe verplig dit vir ons? Die doop verplig ons om dan ook in alles wat God ons skenk, om dit ook sigbaar te maak deur ons lewe. Met ander woorde, om 'n voorbeeld te wees ook vir hierdie kinders. Ek wil nou vra dat terwyl ons dan nou of ek gaan eers vir Wimpie en vir Andrie vra om na vore toe te kom, sodat hulle op die vraag kan antwoord. Terwyl hulle na vore toe kom, kom ons sing dan daar die eerste vers van lied nommer 294, lied 294, en ons sing die eerste vers. Dan nou antwoord of geleentheid, sodat hulle op die vraag kan antwoord.
ouders om te bevestigen dat jullie die dood niet zomaar net gebruik omdat opa en oma so sê nie, maar omdat het een regte begeerte van jullie hart is, moet jullie op die volgende vraag antwoord. In die eerste plek belei jullie dat wel ons kinders as sondaars in die wereld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan dat hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom als lidmate van sy gemeente gedoop moet worden. In die tweede plek aanvaar jullie die Oud Testament en die Nieuwe Testament als die woord van die Here. En in die derde plek beloof jullie om hierdie kindjie, eindelijk al by jullie kinders, van wie jullie die papa en die mama's, en die leer naar die beste van jullie vermoe te onderrig en te laat onderrig. Wimpie, wat is jouw antwoord? Anderie, mag die Here vir jullie als ouders wonderlijke genade gee en sy wijsheid gee en sy liefde, zodat jullie hierdie twee kindertjies ook kan lei, zodat hulle die Here Jesus ook sal ken. Ons gee dan nou geleentheid, kom ons sing vers 2 terwyl die baba na vore toe gebring word. Is daar nog van die maats, dalk van die familie, wat saam met Trinei hiervoor wil kom staan? Enige van die maats, daar is hy, hier kom een van die manne, hulle is mos gewoonlik skaars, ne? Is dit familie, dit lyk so, ne? Ja, dit is een neefie. Is jy ook familie? Of is jy besoeker? Ah, ek bedoel, is ook familie, ne? Ja, as sy. Nou julle, kom ons bid net eers saam voordat ons begin. Vader, terwyl ons nou die doop gaan bedien, sê ons baie dankie vir hierdie wonderlike teken wat U in ons lewe gee om te sê dat U sorg. En my gebed is dat vir elkeen van ons as ouers en ook as kinders dat dit in hierdie môre vir ons ook niet sal bevestig dat die Here is by ons. Seën dan vir ons in Jesus' naam. Amen. Nou, ek wil net eers vir die maats sê, hier in my sak het ek ietsie, ek wonder, Trinei, weet jy, wat is hierdie? Dit is nou bietjie moeilik om te sê, maar wat noem hulle dit? Wat so aan mekaar plak? Ek gaan jou bietjie help, want dit is 'n moeilike naam. Kinders, hulle noem het Velcro. Hulle sien, nou so twee, dan plak een mens so by mekaar en baie keer, al met jou swembroeke, die manne se swembroeke. Ek dink jy, het jy swembroek? Daar's hy. Het jy al gesien, nie die dogters nie, maar die manne se. Hier aan die voorkant, dan het hulle daai welkere en dan druk hulle sommer net so vas, dan sy vinnig vas, né? Nou, die interessantheid van hierdie welkere, of welkere, is daar was 'n man met die naam van, ek het sy naam neergeskryf, maar toe ek nou my sanitise, toe verdwijn sy naam af. Maar dit is George Messel iets, so ek sal weer gaan opsoek. Maar hierdie was 'n Switserse man, en hy het gaan jag in 1940. En toe hy nou daar in die veld loop, toe kom hy achter, maar al die gras is strik so aan sy kouse. Het jy dit al ervaar? Was jy al in die veld, en kom jy achter jou kouse so vol van die gras is, nee. En dan trek hy dit uit, en dit kan nogal irriterend wees, en hy dacht, hy het wonder hoekom hierdie goed so vastplak. Toe gaan kyk hy onder een mikroskoop, en toe sien hy, maar sy kleren, as jy dit onder een mikroskoop kyk, dan het dit sulke klein haakies, jou kleren en my kleren het ook sulke klein haakies. Maar, toe sien hy die steekgras, het sulke hoekies, of kom ons sê, hy het die haakies en die kleren het sulke, as soms sulke loopies, as een mens het nou kan noem. En wat hy toe doen, toe probeer hy het namaak. En dit het om 8 jaar gevat, om die twee materiale te maak. Nou die ene is glad, voel ek jy daar trein, ek voel hoe glad is, voel jy, en voel daar ene met sy hakies, voel ek jy, voel hy gladde ene, voel hy met die hakies, voel jy,
voor die hele jaartjes van julle. En die gladde ene. Nou hierdie gladde ene noem hy toe velvet, want dis die Latijns vir glad. En hierdie ene is kroik. En dit beteken hoekies. En dis waar die naam velcro vandaan kom. Want dit klou baie sterk, kan jy sien. En as jy hierdie vraag nou, wat het die velcro nou met die doop te doen? In Romeine 8 vers 39 lees ek dat niks kan ons wegvat van die liefde van die Here nie. En wanneer ons volgende die dood bedien, dan is het asof die Here sy welkere teken hier op sy koppie sit. En dat hy eintlik wil sê, ek gaan vir jou sorg. En so vas is wat daar die tekenaar is wat onsigbaar is, so vas is my liefde vir jou. En daarom mag julle ervaar dat die sorg van die Here vanoggend vir elkeen vir ons niet is. Die kinders, as hulle vir julle vra, wat het julle by die dood gedoen van Boeta, of van hulle neefie, en sê julle, dis toe Jesus gesê, hy sê die welkere teken hier op ons koffie, om te sê, niks kan ons skui van die liefde van die Here nie. Nou, hy het geslaap, totdat hy by die doodbak gekom het, en nou is hy wakker, George, ek wil nie doodje te maak, want hy is jy is een tipsie so bykie. Andreas Adriaan Smit, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat hierdie teken van die water sê dat u sorg. Ons naam is dan op die handpalm geskrywe. My gebed is dat u vir Wimpie en vir André en vir die oumas en oupas, dat u vir hulle die genade sal gee of hierdie kindertjies 'n pad te wys en 'n voorbeeld te wys sodat hulle Jesus sal leer ken. En vir ons wat ook kinders het en kleinkinders, gee dat waar ons met hulle te doen het, dat ons sal besef dis die grootste geskenk wat 'n mens in jou lewe kan ontvang en dat ons hulle moet bewaar. Dankie dat ons gedoop kan wees en dat ons gedoop kan word terwyl ons nog eers verstaan nie, want dit wys u genade en u sorg. Ons loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Wouter, Wimpie sê dit vir jou, Wimpie, baie geluk, en dis nou ons, baie geluk vir julle. En ek het vir julle elkeen so'n boekie wat julle lekker kan gaan by die huis, sommer inkleer die wat sê dan? Vir Kylie, ok. Dit is wat ek van hulle mens moet, dink aan ander mense. Sal jy vir Kylie daarin gee? Kylie, waar sê? En hoe kom sê? Maar gee so vir Kylie op. Julle, hier leer ons een les, een groot les. Ons kan altyd vir iemand anders ook gee en dink. Is daar nog iemand wat ons vergeet het? Ek dink, die wat nie gekry het, die na die diens, dan kom julle en dan kom kry julle gauw hier op die tafel. Ok, maar nou wil ek vir Trinei vraag, want ek het al beloof dat sy gaan net vir elke een sweetie gee. So sal jy vir elke een sweetie gee, of ek sal het vast, ek kan jy ook wat vir twee hulle. Ja, daar sal, geet jy elke een. Baie dankie. O, Trinei, hier so hoor. Ek is bang, jy gaan vir die gemeente geluid doen. Jy kan maar twee vir jou ken gee, hoor. Ek het al vrijdag gesien en hulle het vir ons koekeier so vir die uur. En toe hulle loop, toe sê sy vir Martie, ek gaan jou nogal mis. Nou, toe sê ek vir Martie, is die grootste compliment wat die mens kan kry, is iemand 1 uur by jou keier. En hulle sê, gaan jou mis. Nou, julle, baie, baie geluk en ek gaan nou geleentheid gee, kom ons, is daar nog een derde vers, Lisette? Ons sing die derde vers, terwyl ons geleentheid gee wat hulle gaan sit. As daar van die kinders is, van die kleiner kinders, wat so een boekie wil hee, dan kan julle na die tyd enetjie kom haal, hoor, is heeltemal gratis.
jullie oupas en oumas, mag jullie groot vreugde van jullie kinders hê. En vir die ouers, dit is een groot voorreg vir oupa en ouma, as jy partykeer jou kinders bietjie by hulle los, om sommer net vir 'n aand oor te slaap of so, dis groot vreugde, maar baie, baie geluk. Ons gaan lees uit Matteus hoofstuk 5 vanaf vers 3. Matteus 5 vanaf vers 3. En die opskrif is die werklike gelukkiges. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Net tot sover. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Ons is besig met 'n reeks oor hoe om gelukkig te wees, en hier is die saligsprekinge, en ons noem dit die Makarios uitspraak. Met ander woorde, dat Jesus sê, geseend is julle, Makarios is julle, en dan by die eerste boodskap het ons gehoor, geseend is julle wanneer julle van my afhanklik is. En nou kom hy met die tweede een en hy sê, geseend is julle wanneer julle treur. En dit maak eintlik nie sin nie, né? Maar ek wil begin deur te sê, dat Jesus sê, ware geluk, want ons elkeen soek na ware geluk, ware geluk begin by een plek, en dit is waar jy afhanklik is van die Here, waar jy 'n persoonlike verhouding met die Here het. En die oomblik wanneer dit gebeur, dan gebeur daar iets binne in jou. Dan begin jy treur. En nou sê jy vra, waaroor treur jy dan? Dan treur jy wanneer jy na jouself kyk en jou sonde besef, maar dan treur jy ook wanneer jy na die wêreld kyk en besef hoe stikkend is die wêreld. En wanneer jy na jouself kyk, dan is dit moeilik om te besef dat 'n mens sonde het, wat ons lewe maar in die tronk van hoogmoed, om te sê, nee, ek is nie die een wat die sonde het nie. Maar as 'n mens eerlik met jouself wil wees, dan moet jy in die spieël kyk en besef, die Bybel sê, daar is niemand wat regverdig is nie, selfs nie een. En dan besef ons, dat ons sonde maak 'n verskil en maak 'n breuk tussen ons en die Here. Gelukkig sê hy in 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sonde bely, hy is getrou en hy is regverdig, en hy vergewe ons al die sonde, en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Maar ons wil dit nie graag bely nie, kom ons wees eerlik, ons wil nie ons sonde bely nie, ons wil nie sê ons is skuldig nie, ons wil nie sê dis ons wat die fout is nie, en daarom wil ons eerder partykeer vergelyk. Ons sal sê, Here, maar ek is nie so stout soos jou nie en so Sannie nie. Ek is dan nie so sleg soos hulle nie. Met ander woorde ons vergelyk. 'N Ander manier wat ons doen is om te rationaliseer. Here, jy moet maar verstaan, ek is nou nog nie in die hemel nie. Ek is 'n mens. Ek is maar net 'n mens. En die derde wat ons doen is om te regverdig. Ons regverdig onsself en sê, ja, maar ek is in die gemeente en ek gee dan vir die, my dankoffer vir die Here en ek gee vir die bedelaar. Om die waarheid te sê, die Here moet bly wees dat hy vir my in sy span het. En daarom om te treur beteken dat jy sal besef, daar's net een pad wat ons moet volg, en dis die pad van die Here. Om te treur beteken dat jy sal besef, dat daar is niemand anders na wie toe ons kan gaan nie, behalwe die Here self. En daarom treur ons wanneer ons na ons sonde kyk. Maar ons treur ook as ons na die wêreld kyk en besef, die wêreld is 'n stikkende plek. Karl Marx het by geleentheid het hy gesê dat godsdienst is die opium vir die mense. Daarmee wil hy sê, Christene is mense wat so half deur die slaap is. Hulle is so half verdoof. Hulle kyk nie die feite in die oë nie. En dis nie waar nie. Want wanneer die Here Jesus in ons lewe kom, wanneer ons 'n verhouding met hom het, wanneer ons afhanklik van hom is, dan sê hy juist deur sy gees, stuur ek julle en ek sit julle in die middel van die markplek. Ek sit julle in die middel van die wêreld, sodat julle daar 'n verskil kan maak, sodat julle vir die wêreld kan wys wie se kinders julle is. Elie Wiesel vertel 'n verhaal in sy boek Down Beyond the Wall. Vertel hy van 'n vroutjie met die naam van Faye en haar seun Mendele. En Faye en Mendele het in 'n dorpie gebly in Hongarije, en die Duitsers het in die Tweede Wêreldoorlog gekom en hulle wou daai hele dorpie plat maak
om al die Jode dood te maak. En feit sy vriend, of vriende het buiten die dorpie geblei op een plaas en hulle wil hulle red uit die dorp uit. En toe sê ek vir feit, feit ek gaan een waal stuur met klomp hooi op. En dan moet jy vir Mandela sê, jy twee moet onder die hooi wegkruip. Maar jy moet stil wees, jy moet niks sê. En feit het toe vir haar seun gesê, my seun, ons gaan onder hierdie hooi lê, maar jy mag nie een geluid maak nie. Jy moet amper nie eens asemhaal nie, so stil moet jy wees. En maak nie saak wat gebeur nie, jy moet nie roep of uitroep nie. En toe hulle by die pos van die Duitsers kom, toe vra die Duitsers vir hom, wat het jy op hierdie wand? Toe sê hy niks. Toe gaan hulle het so hulle ons al sien, en toe steek hulle met die bajonette oral in daar die hooi. Tot op een stadium wat hy achter sy hand so geruk het, en toe besef hy die Duitsers, daar is iets, en dan gooi toe al die hooi af. En toe kry hulle vir vyf en vir Mendele. En Mendele het nog geleef en hy het liggies gehuil en het gesê, mama, ek het niks gesê nie, het was nie ek wat geroep het die mama. En feit kan nie hoor nie, want sy was klaar dood. Hierdie boodskap, of hierdie verhaakje, het nie boodskap nie, dit is eindelijk maar net een verhaakje om te wys, die stikkendheid van die wereld. En het ons het nie die afgelope twee weke gesien, met die gesinnetjie wat Nieu-Seeland toe is, die dokters gesinnetjie waar die mama heel waarskynlik, ek weet nie, dis wat die nie sê, die kindertjies vermoor het. En die mens weet wat daar gebeur het nie, maar ons moet bid vir hierdie stikkende wereld, want elke dag sien ons die stikkendheid op die televisie en in die korante en so, en dit bring lyding. En Douglas Hall is een man, Douglas John Hall, hy het die boek geskryf, God and Human Suffering, hy sê ons vlug van lyding, ons wil nie ly nie, en ek dink is logisch, niemand van ons wil ly nie. As hy vanochtend moet vraag, wie van ons wil ly, steek op die hande, sal niemand dit doen nie. Is net Paulus wat sê, ek wil deel aan die heerlijkheid van die Here en om Christus te ken en om deel te hê aan sy lyding. Maar nie ons nie, ons vlug vir lyding. Hoekom? Want ons is bang, dit vat ons menswaardigheid weg. Ons is bang, dit gaan ons mensheid vernietig. Om die waarheid te sê, ons is bang, mense sien ons top in harte, dat ons regtig bang is. Om die waarheid te sê, betek jy staan ons en dan dink ons God staan daar met arms gevul. Met alle woorde dat ons met die Here praat en is asof hy net nie hoor nie. Max Lucado vertel een baie mooi verhaalkie, hy het twee dogtertjies gehad, hulle is nou groot, maar toe hulle klein was, die enetjie was 6 en die ander een was 4, toe wil hy een fietsie gaan koop vir die enetjie van 6, want die ander een het een 3-wiel, en toe hy nou die fietsie koop vir die sissie, toe sê die ander sissie, maar ek wil ook een fietsie. Toe sê hy, nie my kind, vouw hy die arms, sê nie my kind, jy kan nie een fietsie kry. Want sien die papa het geweet, as hy vir haar 4-jarige dogtertjie een fietsie gee, gaan sy haar nerve afval, en sy kan skerelbreek opdoen. Maar hierdie dogtertjie het nie gesien nie, en sy het gesê, ek wil een fietsie heen. En hy het gesê, maar jy het een splint in nieuwe 3-wiel. Sy sê, maar het maak nie saak, ek wil een fietsie heen. En hy sê, ek is jammer, jy gaan nie een fietsie kry nie, net sissie kry nie. En toe sê sy, dan soek ek een ander pa. Het jy gehoor wat sê sy? Klink so bekend. Ek soek een ander pa. Want die een wat ek het, hoor nie wat ek sê nie. En die mens het twee keuses, jy kan sê, ek soek een ander pa, of ek soek my pa, en ek hou vast in hom, terwyl ek selfs nie eens kan verstaan. Want sien, Jesus sê, geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. En hierdie troos is soos wanneer een kleintje seer kry, en hulle hart op na mama en papa toe, of opa en oma, en jy vat sommer van jou spoeg, en jy smeer dit daarop. Kyk, dis die beste salf wat in die wereld is. Dis beter as enige apteekse salf, is beter as al die water wat hulle by die rak moet gooi. Kyk, is ons wonderwater daar. Die grootste manne leg daar uit soos een kers, en is net uit water gooi. Dan sien hy die kans vir die opleks. Maar wat nog beter is as die water, is hy spoeg. As oma spoeg op sit, of mama, dan genees dit. En daarom as die Here sê, hulle sal getroos word, dan beteken hy, hy sal hulle nader roep. En wanneer hy hulle nader roep, dan sê hy volgend vir jou en vir my,
Hy sê, kom vertel my van jou seer. Al dink jy, dis dalk te klein en God sal nie hoor nie. En jy kan weet, ek is nie te besig nie, jy hoef nie in 'n ry te staan nie, ek het tyd om met jou te gesels. En ek is nie moeg om dieselfde story wat jy laaslik vir my vertel het, weer te hoor nie. En ek gaan nie eers op my lys kyk, as ek net gou 'n bietjie kyk om gehoorsaam was jy hierdie week, en was jy iemand wat geluister het nie. Hoeveel oortredings het jy gehad nie? Die Here sê, oké, hy sê, ek sal nie toelaat, dat die vader van die leeu en die Satan jou boelie nie. Hy sê, ek ken jou komme oor môre se dinge. Jy kan maar na my toe kom, want ek sal jou troos. Want sê hy, as julle wat sleg is, weet hoe vir julle kinders die goeie te gee, hoeveel te meer sal julle hemelse Vader vir julle gee, wat goed is. En ons moet vir mekaar sê, daarom ons streer na binnen, oor onsself, maar ons streer na buiten oor die wêreld wat stikkend is. Maar die vraag is, wat maak jy met hierdie seer? En in ons tyd, hierdie afgelope 2 jaar, met die COVID-tyd, ek is seker elkeen in hierdie kerk het iemand verloor aan die COVID, of deur ander omstandighede, en die loop draai seer, party het hulle werk verloor, daar is ander omstandighede, verhoudings wat gebreek het, of wat ook al, die vraag is, wat maak jy met jou bedroefing? En op 'n ander tyd gaan ek 'n hele boodskap daaroor gee, maar ek wil net 'n paar dingetjies gaan noem, en dan sluit ons. Die eerste is, put uit jou geloof. Aanvaar, God het jou nie verlaat. Hy is by jou, en hy wag dat jy na hom toe kom. Die tweede wat belangrik is, erken jou emosies, vir al die manne, jy mag hou. Jesus het gehuil by Lazarus se graf. En daarom mag ons onsself teen die Here vas huil, as het ware. Die derde is, moet jou nie afsonder. Dis die eerste ding wat die mens wil doen, ek wil nie meer mense sien nie, ek gaan heeltemal in my kamertjie in, en ek wil niks met niemand te doen nie. Nee, praat daaroor, praat oor jou ervarings, praat oor jou gevoelens, praat oor jou vraag, dui keer oor jou skuldgevoelens. Die vierde is, gun jouself om soms alleen te wees. Baie mense bedoel goed, en die kinders bedoel goed, maar partykeer het die mense ook net daar die alleen tyd nodig. Die vyfde is, hou jou verhouding sterk. Die mense wat jou ondersteuningsbasis is, hou hulle vas, is baie belangrik. Die sesde is, raak betrokke by ander om te help. En dit was so mooi, toe Trinay volgende die gesê, Kylie het nog 'n boek nodig. As 'n kind dit kan raak sien, hoekom kan ons as groot mense dit ook nie raak sien? En dit beteken nie dat ons altyd net hoef te gee of so nie, maar om te bid. Om te sê, Jannie het gebed nodig, want Jannie is uit die hospitaal uit, of hy is nog in die hospitaal, of moeilike omstandighede. Die sewende is, moenie gou radikale besluite neem. Moenie sommer net jou huis verkoop nie, moet ook nie daarvan 'n museum maak nie, deur al die goed van die verlede te hou nie. Dit ons moet 'n mens aanbeweeg, maar onthou, elke mens het sy eie tyd. Die agste is, moenie jou gesondheid verwaarloos nie. Eet goed, oefen en slaap goed. En as jy medikasie gebruik, gebruik dit wat die dokter vir jou sê. Die negende is, aanvaar verantwoordelikheid vir jou eie lewe. Baie mense is so afhanklik van mekaar, as een maat wegval, kan die ander nie meer aangaan nie. Daarom sorg dat jy ook onafhanklik kan leef. Die tiende is, hou kontak met die Here. Hou aan bid, hou aan Bybelstudie doen. Hou aan praat met die Here en vra die leiding van die Heilige Gees. En die laaste is, wees geduldig met jouself. As jy trane in jou oë het, as jy treur, wees geduldig met jouself en sê ja vir die lewe. En sê ja vir jou hemelse Pa. Sê vir hom, ek wil nie 'n ander Pa hê nie. Of verstaan ek nie hoekom jy met arms gevou staan nie. Maar jy bly my Pa, want na wie toe anders sal ons gaan. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie dat ons kan weet, U sê, geseend is die wat treur, en het maak die sin. Wiskunde sê, 1 en 1 is 2, maar U sê, 1 en 1 is 1.
dan is God zelf dat het verstaan. En Heere, daarom weet ons dat hij voor ons eindelijk wil sê, dat die geheim is, as ons van die afhankelijk is, dan kan ons niet anders als om een verskil te wil sien, in ons eigen leven, maar ook in die wereld. Gebruik ons daarvoor. Daarom kom ons ook in hierdie môre en ons bely ons sonde en ons vra vergewe vir ons. Dankie dat U Vader is wat altyd vertroos. Die een wat meer is, spoegs meer. Die een wat sy bloed gegee het, sodat ons gereinig kan wees. Ons bid vir hulle wat siek is, bid vir hulle wat geopereer is. Ons sê baie dankie vir Fantie wat deur sy operasie kon gaan vir hierdie week en dat hy besig is om hom te sterk. Sê dankie vir Donovan wat met sy been, sy nuwe been besig is om goed te beweeg. Vader, ons sê dankie vir Marius wat 'n nier verwyder het en met wie dit goed beter gaan. Ons bid vir Tannie Helene van Dominee Sampie dat hy saam met haar sal wees. Ag Vader, en dan dik ons in Tannie Emma wat nog onder sedasie is, die vraag ook sal vashou. Maar bo alles kom ons en ons sê baie baie dankie. Dankie vir die genade, dankie vir die liefde en dat U ons vashou. Ons loof U vir die goedheid en vir die teken, vir die welkere teken om te sê, niks kan julle losmaak van my liefde. Amen. Vriende, ons lied waarmee ons gaan die erediens afsluit is een lied wat sê, U is die lig wat deur die donker skyn en daarmee herken ons, die Here is ons enigste pa, hemelse pa. Kom ons staan en ons sing ons. Oh,
ontvang nou die Seun van die Here. Mag dan nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Want hy sê, geseën is die wat treur.